Hemelse Vader, aan U die lof en die eer en die heerlijkheid, koningskap, die majesteit, tot in alle eeuwigheid. U is God, die alleenbare God, en ons prijs die vir Christus Jesus, die wie ons versoening gekry het, om vanavond met ons God en Vader te kan spreek, Heere met U te kan deel en in die Heilige van Heiliges te kan inkom. Vader, U hande het die voorhangsel geskeer, dis verwyder deur die bloed van die Lam, U geliefde Seun en wie U 'n welbehaag het. En in daardie naam open ons vanavond se bid hier. Die naam van Jesus Christus, die verlosser van die wêreld, die Seun van die lewende God. Vader, want U het vir hom die woorde gegee dat hy sal die weg, die waarheid en die lewe wees en die enigste een na U toe. Ons kom vanavond, Here, deur sy bloed, deur sy nuwe lewende weg wat hy vir ons geopen het, na ons God en Vader. Ons welkom die Gees van die Here, Here, in ons midde, want waar twee of drie in U naam vergader, daar sal U wees. Welkom Heilige Gees, neem beheer, Here, gaan ons voor, o my God, en lei ons in U wil. Mag ons die hartklop van ons Vader vanavond hoor, van die Here Jesus Christus, deur wie U met ons kom spreek het in die laaste dag. Ons loof U vir die Here onsse God, ons loof U vir die Seun van die lewende God en U Heilige Gees, in Jesus Christus naam. Amen. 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 Ek groet jou in die wonderlike naam van die Here Jesus Christus, die naam wat vandag nog red, verlos, vrymaak, die naam wat vandag nog net en nog meer relevant was as die dag toe hy op die aarde gewandel het. Die naam van die Seun van God, Jesus Christus, onze Here. Want in daardie naam is daar krag, daar's verlossing, daar's genesing, daar's herstel, daar's vernuwing. Dis net die naam bo alle name. Die naam met soveel mag en gesag wat niks in iemand meer kan vergelyk word. Een naam wat op ons lippe moet wees in aanbidding en lofprysing tot eer van God die Vader. Amen. En daardie naam groet ons jou vanaand en mag daardie naam vanaand sy verrigtinge dan ook seën. Ons welkom die Here in ons midde terwyl ons so sit, kom ons verwelkom hom. Vanavond kom bid, want die Here het dit so bepaal dat jy vanavond bidders bijeen sal wees. Amen. Jy en ek is nie hier uit ons eie wil uit nie. Ons is nie hier deur ons eie toe doen nie. Ons is vanavond hier, want God het dit so bepaal. Amen. Voor die grondlegging van die wêreld het hy bepaal dat jy vanavond man en vroue gaan sit, of jy nou 3000 is, en of jy nou julle 400 is, maak nie saak. Die Here het so bepaal. En so sal ons vanavond saam bid. Jy as bidder, as intercessor, het 'n verantwoordelike. En jy is vanavond tot verantwoording geroep om aan die gemeente en die liggaam van die Here Jesus Christus te kom deel en te kom bid. Om te kom bid wat die wil van die Here onsse God is. Sodat die Here sal doen en tot uitvoer bring wat hy in hierdie tyd en hierdie uur in die laaste dag gaan en wil doen. Ons is vanavond by een as bidders, waar ons in die eenheid gaan saamstaan, in die eenheid oor dieselfde saak gaan bid, sodat ons sal byval vind by ons Vader wat in die hemel is. So eerstens het ons die naam ontvang. Nou jy en ek bid, want ons het allemaal 'n gemeenskaplike vyand. 'N vyand wat ieder en elkeen van ons alles in sy vermoë sal doen om jou te verwoes, om jou te verniel, om jou te slag, jou te steel en soos ek gesê het, te verwoes. Kyk bietjie om jou rond, elkeen van ons, niemand is uitgesluit nie. Daar's 'n oorlog aan die gang oor jou siel en so oor elke lidmaat, oor elke gemeentelid,
Oor elke seun en dogter van Godse lewe, se siel, is daar 'n oorlog aan die gang. En daai oorlog hou nie op nie. En daarom is ons hier as bidders byeen om te waak en te bid, om in te tree, om vir hulle te bid wat vanaand nie hier kan wees nie. Vanaand vir hulle wat hier wil wees en nie kan nie. Om vanaand vir hulle in te tree wat nie hier wil wees nie. Al kan hy. Dit maak nie saak nie. Ons is nie hier om vinger te wys nie. Ons is nie hier om te oordeel nie. Ons is vanaand hier om te kom doen wat ons moet doen en waarvoor ons vanaand hier is. En dis om te kom bid. Om te kom bid vir hulle wat swak is. Vir hulle wat dalk bemoediging nodig het. Vir hulle wat dalk moet terugkeer. Ons is hier vanaand. So as jy gekom het vanaand net om vir 'n uur by mekaar te kom wees, is jy dalk op die verkeerde plek. Maar jy moet hier na toe gekom het werklik vanaand om die doel van die Here ons God te kom soek, hoekom ons hier byeen is en wat sy wil is. En dis wat ons nou gaan doen. En ons gaan saam bid en deurlik saam bid. En ons gaan dit geniet, ons gaan dit met blydskap doen. Want die Here wil hê ons moet hom met blydskap eer en aanbid. En so ook sy troon nader. Ons gaan bid vanaand want Jesus het vir ons die voorbeeld gegee van gebed. En ons het vanaand 'n middelaar. Ons het 'n hoëpriester wat vanaand aan die regterhand van God die Vader sit. En dit alleen behoort vir my en jou groot en genoeg rede te wees hoekom ons bidders dan wil wees. Want ons het 'n middelaar wat aanhoudend vir ons bid. Toe die Here Jesus opgevaar het na die hemel toe, het sy bediening nie opgehou nie. Dinge het nie daar tot 'n einde gekom nie. Inteendeel, toe dit eers begin. Sy verheerliking, die gebede wat hy bid, elke dag, elke oomblik, vir jou en vir jou persoonlik. Daarom moet ons as bidders dit ook opneem. En ek kan nie dink aan 'n groter motivering as die feit om te weet dat my verlosser, my saligmaker, bid die hele dag vir my nie. En daarom is dit my plig en verantwoordelikheid dan om vir ander te bid. Om vir ander in te tree. Want dit is ons roeping. Of ons dit wil hê of nie wil hê nie. Want gebed is die oorwinning. Gebed is wat ons gaan laat oorwin in die laaste dae. Gebed is wat ons die krag gaan gee. Gebed onder die leiding en die krag van die Heilige Gees. Want dis waar ons in die wil van die Here ons God sal bid. Nou ons gaan vanaand so praktiese bidure. Ons gaan die Bybel deurbid. Nie deur heeltemal nie, ons gaan vir tyd hê. Maar ons gaan prakties doen wat die Bybel vir ons sê om te doen. En ons staan in die begin van 1 Desember en die begin van die laaste maand van die jaar. As jy so gemaak het en jy het jou oog oopgemaak, is 2021 verby. Dan is dit klaar. Dan begin 2022. Wie was Sondag in die diens gewees? Julle Sondag die profetiese uitleg gehoor. Julle die woord van God gehoor. Sondag het die ou dinge klaar gemaak. Julle gehoor. En die Here het gesê van vandag af sal die nuwe begin. Het ons het gehoor. Ons kon dit nie mis nie. So van vanaand af gaan ons die nuwe begin deurbid. Want ons mag nie die profeseë verag nie. Ons moet begin agslaan daarop. Ons moet begin bid daarteen en dit deurbid totdat die Here God doen wat hy gesê het hy gaan doen. Niks deur wat ons kan doen nie behalwe om gehoorsaam te wees in gebed. Om gehoorsaam te wees en te vertrou dat die Here sal doen wat hy gesê het. Hy het ook gesê dat julle gaan verbaas staan. Julle sal nie glo wat ek gaan doen nie. Julle sal dit nie kan oorvertel nie. Dis nie die eerste keer dat die Here ons God dit in hierdie gemeente vir ons vertel nie. En ek glo dat Sondag wat hy dit kom sê het, daar kruispad gekom. En ons vanaand as bidders neem die besluit dat op hierdie kruispad ek wil wandel wat die Here vir my gesê het. Die ou dinge is nou agter my. Dit is nou klaar. Dit is nou verby.
Die nieuwe het nou begin. Die nieuwe van die einde wat op pad is. En so sal die Heere doen. Mag ons vanavond als bidders, ek gaan nie lang praat nie, want ek wil ons moet bid. Gaan bid oor een paar sake, zodat ons werkelijk begin gehoor gee aan die stem van die Heilige Geest. Ek gaan vraag dat ons saam sal blaai na 1 Tessalonisense 5 toe, en saam lees een kort gedeelte. Ons is aan die einde van die jaar. Oor een maand gaan ons die nieuwe jaar in. Ons sit klaar met die belofte dat die Heere gaan nieuwe dinge doen in die nieuwe jaar. Oor die naweek het ek hierdie gedeelte raak gelees en snaaks genoeg, terwijl ek die gedeelte lees oor die naweek, kom dit by my op, dat wanneer ek die volgende geleentheid kry om die bid hier te behartig, sal ons hier oorbid. En ek vergeet daarvan, los dit. En vanochtend op pad na my kantoor toe, ry ek, terwyl ek net so voor by die een robot kom, kom dit weer in my hart op, hier die gedeelte. En op daai oomblik, is dit vir my so duidelik, so duidelik. En ek wonder by myself, maar ek doen hier die bid hier vanavond nie so, hoekom kom dit nou weer by my op? En toe ek my kantoor instap, toe is daar een boodskap op my WhatsApp. Toe weet ek, die Heer het gepraat. So dit gaan nie net een boodskap wees wat ons vanavond ontvang nie. En is werkelijk tyd dat ons begin ag gee, op wanneer die Heer met ons deel. Wanneer die Heer met ons praat, en nie net dit afmaak as een miskien nie, of was dit nou rarig die Heer of nie. Die Heer doen niks per toeval nie. Niks nie, hy het altyd een groter doel. Ons sien dit dag nie vanavond terwyl ons gaan bid nie, maar ons gaan dit al volgende jaar sien, of die jaar daarna, of 10 jaar van nou af. En dan moet ons onthou, en die Heer moet ons gereeld in herinnering roep van dit wat hy gereeld op ons harte kom lê het, om te sê, so sal dit wees. Want ons God kan nie lieg nie. Dit wat hy spreek is waarheid. En dit wat hy spreek sal tot uitvloed kom. Kom ons lees saam. Denk Tessalonisense 5. Natuurlijk die heel eerste boek wat Paulus geskryf het. En die Tessalonisense, soos hier het nou die boeken eindelijk in een chronologische volgorde maar gesit het, moes hierdie boek heel eerste lees. En hy skryf die volgende aan die einde van sy boek, in die volgende vanaf vers 12, wat hy sê, maar ons vraag julle broeders, erken die wat onder julle arbeid en julle voorgangers in die Here is, en julle vermaan. En bewys hulle in liefde die hoogste achting ter wille van hulle werk, hou vrede onder mekaar. En ons versoek julle broeders, vermaan die onordelik is, bemoedig die kleinmoedig is, ondersteun die swak is, wees langmoedig teenoor almal. Sorg dat niemand na ander kwaad vergeld nie, maar jaag altyd na wat goed is, en teenoor mekaar sowel as teenoor almal. Wees altyd deur bly. Wees altyd deur bly. Wanneer laas het jy 'n kind van die Here sien, blys gesien. Kyk net na onsself. Moenie eers om jou kyk nie. Kyk net bykie in die spieel, straal jy van blydskap, of het ons allemaal daar gesit. Toe ek sonder baie die kar het, en ek kom by die deur toe sê, ouderling in is vir my, die volgende het sê vir my, jy ek is goed bang, hoe my gesicht vir jou sien, soos jy met saai swaar moed in die kar uitklip. En toch was ek in een goeie by gewees, maar ons gesicht, uitsik, of wat ook al spreek, het hy keer boek die hulle. Die Heere sê vir ons, wees altyd deur bly. Is ons werkelijk altyd deur bly? Bid sonder ophou. Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Blus die gees nie uit nie, veracht die profesie nie, beproef alle dinge, behou die goeie. Ek ken een skoolhoof,
wat een dag my gepraat het oor 'n seun wat hy ingeroep het oor iets wat hy verkeerd gedoen het. En hy vra vir hom, "Hoekom jy het gedoen?" Hy sê, "Maar meneer, die Bybel leer my, beproef alle dinge en behou die goeie." Sê die skoolhof vir hom, "Ja, maar jy moet die vers na dit ook lees." En die vers sê, "Onthou julle van elke vorm van kwaad." Jy sien wat dis hoe ons is vandag. Ons is baie slim. En ons regverdig ons eie handelinge baie maklik. Sommige nog uit die skrif ook uit. Selfs tienerseuns kan dit so vinnig doen. Hulle lees nie eers Bybel nie, maar dit wat hulle lees pas hulle. Dit so doen ons ook. Hy sê, "Onthou julle van elke vorm van kwaad en mag hy die God van die vrede julle volkome heilig maak. Mag julle gees en siel en liggaam geheel en al onberispelik bewaar word by die wederkoms van ons Here Jesus Christus." By die wederkoms, Sondag het die Here kom sê, ons dink dat dit is nog ver sy wederkoms. Ons dink en verwag dit is nog 'n lang tyd. Hy sê maar die tyd is hier. Die tyd is korter as wat baie van ons verwag en dink. Daarom moet ons klaarmaak met al die ou dinge en in die nuwe dinge begin werk. In die nuwe dinge begin lewe. In die nuwe dinge wat die Here ons se God van Sondag af gaan doen het vorentoe. En waaragtig ons moet nou begin staan op die woord en die waarheid van die Here ons Here. Ons moet die woord ons eie maak. Ons moet die woord wat die Here spreek moet ons begin leef en onsself daarvolgens begin indrig. Hy sê by die wederkoms van ons Here Jesus, hy wat julle roep is getrou. Hy sal dit ook doen. Die Here het Sondag juis kom bevestig ook. Amen. Broeders, bid vir ons. Groet die broeders almal met 'n heilige kus. Ek besweer julle by die Here dat hierdie brief van al die heilige broeders voorgelees word. Die genade van ons Here Jesus Christus sy met julle. Amen. Ek wil vra dat ons vanaand as bidders gaan bid oor een saak. Ons gaan bid vanaand oor 'n saak om manne en vroue voor te begin berei vir die jaar wat kom. Nie vir ons eie glorie nie, nie vir ons eie beeldjies om te blaas nie, maar om werklik te floreer en in oorvloed die werk van die Here is ons se God volgende jaar in te gaan. Soos wat die Gees van die Here ons gaan lei. Amen. Sonder die toedoen van mense hande. Gehoorsaam aan die Heilige Gees. Gehoorsaam aan die woord van die Here. En dat ons sal doen soos wat die Gees ons gelei, maar dat ons begin ingaan. En die eerste groep mense wat ek wil hê vanaand dat ons voor moet bid, is mense vers 12. 1 Tessalonisense 5 vers 12. Maar ons vra julle broeders, erken die wat onder julle arbei en julle voorgangers in die Here is en julle vermaan. Ek wil vanaand vra dat ons gaan bid vir die leiers van hierdie gemeente. En daar's 'n rede hoekom ek daarvoor vra. Want al wat Satan doen is hy slaan die heiers, as hy die herder slaan, is die skape verdwaal. Ons bid vanaand vir die leiers van hierdie gemeente. Neem hierdie op, Jubiel. So ook vir elkeen wat na hierdie boodskap gaan kyk op YouTube. Dis tyd dat ons as bidders begin intree vir ons voorgangers. Dat die respek en die eerbied vir die leiers van die gemeentes sal terugkeer na die gemeente toe. Sodat ons werklik wanneer hier van 'n kansel af gepreek word en ons kry so 'n bietjie pak slaag en ons word partykeer vermaan en ons word bietjie reggewys oor wat die woord van God sê, dat ons dit sal vat. Dat ons dit sal deel van ons lewe gaan maak. Dat ons ons lewe daarvolgens gaan inrig. Daar's nie meer respek vir die man op die kansel vandag nie. En ek sê dit nie omdat ek op die kansel staan nie. Ek sê dit omdat dit nodig is. En ek glo daar's 'n rede hoekom die Here dit op my hart lê. Want die God wat ons dien is 'n God van orde. En die orde begin by die leiers. Dat ons leiers weer werklik in woord en in daad sal begin lewe en heilig maak. Ons moet dit vir hulle bid. Ons moet dit vir mekaar bid.
Jij wat vanavond hier sit as bidder, is ook een voorganger. Daarom het jy een verantwoordelijkheid, dat die ambte wat die Heer onze God ingestel het, dat die ambte weer sal begin bedien, wat die ambt behels. Dat ons nie mekaar sal oorvleel nie, dat ons nie ek een profeet wil wees, terwyl pastoor JP die profeet is nie. Dat ek sal focus op my funksie as 'n leraar, soos wat die Heer my God my geroep het, soos wat hy my hier geplaas het. So het elkeen van ons ons ambt ontvang. So het elkeen van ons een verantwoordelijkheid en een funksie binnen die gemeente. Dat ons ons oog van mekaar sal afhou, behalwe as jy vir iemand bid. Dat ons begin by mekaar kom en achter ons leiders begin staan. Zodat ons achter hulle kan wees, dat wanneer hulle val, ons hulle kan ophou. Ons hulle kan dra. Ons hulle kan help om vorentoe te beweeg. Wat gaan een gemeente wees sonder 'n leier? Wat is een gemeente sonder 'n leier? En die grootste en die hoogste leier wat hier moet wees is natuurlijk die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Maar die Heer het ook mense aangestel. Jesus Christus het beveel gegee om mense aan te stel in sekere ambte binnen sy kerk, binnen sy gemeente. Vandag is baie van ons so besig om te kyk, ons krit alles en allemaal, in plaas van om te ondersteun en saam te werk. In die Here en julle vermaan, en bewys hulle in liefde die hoogste achting ter wille van hulle werk. Kom ons wees eerlijk vanaan, sien jy achting vir 'n man van God wat op die kansel staan vandag? Daarmee sê ek nie, ons is op pedestals nie, ek sê nie, ons is verhewe bo alles en allemaal nie. Jy wat daar sit vanavond, weet precies wat ek bedoel. Want wanneer die orde en die achting en die respect weer die waardering weer terugkeer, dan sal ons begin volg wat gesê word. Dan sal ons weer luister na die woord. Want die Here soek orde. En hoe handhaf ons orde, as ons onder onsself nie orde het? Om mekaar by te staan, vir mekaar te bid. Broeders, susters, as jy 'n probleem het met iemand, bid vir hom. As jy weet, die persoon is die probleem, bid vir hom, bid vir haar. Maar ek moet jou waarsku, moet nie verbaas staan hoe jy in jou eie hart gaan verander teenoor hierdie persoon wanneer jy vir hulle begin bid nie. Kom ons bespreek nie ons leiers met mekaar nie. Kom ons bid vir mekaar. Kom ons help mekaar. Kom ons begin opstaan vir mekaar. Want nie lank nie sal die lidmaat begin volg. Want die voorbeeld is daar en dit word gestel. Dat ons ons leiders sal begin voorberei in gebed en die Here vra om hulle voorberei vir die jaar wat kom. Want hoe nader ons in die eindtyd kom, hoe moeiliker word dit, is ek reg? Hoe meer en meer het hierdie mense en almal van ons wat voorgangers is, gebed nodig. As 'n man en 'n vrou vir jou sê, dit gaan goed met my, bid eers vir of vir haar. Want partykeer het ons soms ons eie egoetjie en ons eie trots rondom, ek kan ons nie vir almal sê, hoe gaan dit met my regtig nie. Die voorlopers in enige gemeente, ek praat nie net eers van ons eie gemeente nie, die voorlopers wat die Here aangestel is, dis juis hulle wat geestelik geteister word, dag na dag, week na week, maand na maand. Gaan vraag party van hierdie manne wat vanavond hier sit wat predikers is. Pastoor Derek, Petie, manne wat al gepreek het, allemaal van julle. Wat gebeur die week voor jy op 'n kansel moet kom staan? Jou huis val uit mekaar. Die hel breek op jou los. En as jy dink sondag as jy die boodskap bedien het, dis nou klaar, dan begin jou moeilikheid eers van hier af huis toe.
En morgenochtend, maandagochtend tot woensdagavond wanneer jy weer terugkom. En iemand vir jou sê, weet jy wat, dit wat jy gepraat het, het my aangeraak. En dan eweskielik begin jy ontspan. Maar na die preek self, dan loop jy by die twyfel, het ek die regte ding gesê op die regte tyd op die regte plek. Het ek nie nou wat daar uit my beerd uitgepraat nie? Was dit regtig die Here wat dit vir my gegee het? Niks het gebeur nie, niemand het gereageer nie. Kom ons vat hande as bidders. En nie net vanavond nie, vir die hele December maand. En kom ons begin bid dat die leierskorps van elke gemeente in Suid-Afrika werklik ons weer terugkry na die Here toe. Waar die leierskorps by die voete van Jesus Christus neergelê word. En waar die leiers onder mekaar begin hande vat. Want wanneer dit gaan gebeur, sal die rest volg. Dis nie ons plek om mekaar te probeer uitvang. Ek dink die tyd het gekom ook dat die boodskap in eenvoud moet wees en dat ons die woord prakties uitleef. Dat ons die woord prakties deurbid. En die woord sê vanavond vir my, erken die wat onder julle arbei. Erken beteken dat jy gee erkenning. Jy aanvaar. Daar's 'n rede hoekom 'n sekere leier in 'n sekere gemeente geplaas is. En ek praat nie net vanavond van Dunamis Tabernakel Sandring. Ek wil vanavond 'n beroep doen op die kerk in Suid-Afrika. Op die liggaam, die gemeente van die Here Jesus Christus in die hele land. Om werklik saam, of jy 'n leier is of nie, vir ander leiers te begin bid. Om vir mekaar werklik te begin intree. Om werklik die name te roep by die Here. Om die name by die Here se voete neer te lê. Sodat die woord bedien sal word, soos Paulus skrywe, soos ek het behoort te bedien. Sodat manne en vroue wat op 'n kansel gaan staan, vir watter rede ook al, of om die woord te bedien, of 'n evangelisasie, of 'n sonndagskool, maak nie saak nie, 'n jeugbediening, maak nie saak nie, dat het onder die salwing en in die krag van die Heilige Gees van God sal gebeur. Paulus skryf ook in Tessalonisense, as ons kyk na Tessalonisense 1, die heel eerste gedeelte, die eerste hoofstuk sê hy, vers 5, hy sê, want ons evangelie het tot julle nie gekom in woord alleen, maar ook in krag en in die Heilige Gees, en in volle versekerdheid, soos julle weet, hoe danig ons onder julle om julle ontwil gewees het. Elkeen daar buite is besig met sy eie denominasie, sy eie verstaan van die Bybel en die kerk lei skade. Waar ons moet hande vat, waar ons as bidders het die mag om eenheid te bewerkstellig, om werklik eenheid in die liggaam van die Here te bring. Die Here moet by my begin. My help. Wanneer ek in my gebedtyd gaan, wanneer ek in my binnekamer ingaan, die Here vir my 'n naam gee vir wie ek kan bid. Vir wie ek kan intree. Vir wie ek kan vra, Here, salf hierdie man, salf hierdie vrou. Here, gee hulle genade. Laat U aangesig oor hulle skyn. Verlos hulle. Maak hulle vry. Gee hulle nuwe krag. Here, salf hulle met U woord, dat wanneer die monde oopgaan, dit met die krag van God sal geskied. En die Heilige Gees en die woord sal saamwerk.
Here, rig op die manne en die vrouwen op die kansels. Bring hulle. Laat ons bedien wat u in hierdie tyd en hierdie uur wil bedien. Here, ons bid vir manne en vrouwen en ons leiders wat sal terugkom, wat ingebid sal wees. Ons bid vir ons kerkrade, dat wanneer hulle in een gemeente instap, hulle so vol van die kracht van God sal wees, so vol van die Heilige Gees, dat wanneer hulle waar ook al uitkom of binnen in een gemeente sit, dit soms al klaar ervaar word. En ek geloof vanavond is die tyd om hiervoor te begin bid. En ons het een goeie tyd, dis December maand. Baie mense gaan weg. Baie mense gaan bietjie stiller raak. Kom ons bid vir ons leiers om hierdie tyd te gebruik. Here, skep vir hulle ruimte om stil te word. Skep vir hulle ruimte om u aangesig te soek. Om werklik die wil van onze Here vir die jaar wat kom te soek en te vind. Here, maak ons een, elke leier in elke gemeente. Maak ons een met u woord. Een met u gees. En allemaal van julle wat vanavond hier sit, is voorgangers. Dus mekaar in liefde, in die hoogste achting terwille van hulle werk, hou vrede onder mekaar. Hou vrede onder mekaar. Kom ons bid vir manne en vrouwen, wat in die leier staan van elke gemeente, om in die vrede van die Here onse God te wandel. Om dan eerder vrede na te streef, as om heel tyd teen mekaar te wil werk. Want oral waar een mens gaan, dan hoor jy, maar die ou sê, hierdie ou moet nie dit sê nie, die ou moet nie dat sê nie. En vooral oor see, is hulle baie lief daarvoor. Baie lief daarvoor. Ons hou ons sulke panele, die sit so, op die verhoor. Daai wat dit gesê, die wat dat gesê, die wat dat gesê. Die doen dit, die doen dat. Paulus sê, erken die wat onder julle arbeid en voorgangers in die Here is. Jy sal een leier van een gemeente kry, wat absoluut niks bekeer en ewe skielik, is dit asof het donker kompers op hom toe sak. Pastoor, jy het al ervaar. Dit voel of jy in een diep gat ingetrek word, en jy kan nie verstaan wat het is, of wat waar jy vandaan kom nie. Waar jy geestelik so toegedruk en so bedruk raak, dan begin die leier van die gemeente ervaar wat in sy gemeente in die gang is. Of selfs een aanval van buiten. Daarom vraag ek vanaand dat elk een het gebed nodig. Daar is nie een leier in hierdie land of in die wereld wat nie gebed nodig het nie. Almal het. En ons kan. Want ons moet net met die Here praat en die Here gaan die rest doen. Want ek glo dat die Here sy leiers gaan oprig. Want hulle gaan die voorgangers moet wees en begin voor te loop vir die werke wat moet kom. Bewys hulle in liefde die hoogste agting terwille van hulle werk. Hou vrede onder mekaar. Jy sien vandag as een leier een woord spreek en hy vermaan, dan loop ons weg. Ons groei nie daarin. Ons leef nie daarin. Ek vat nie notisie daarvan nie. Ek gaan sit eerder by my huis op pad huis toe, dan sit ek eerder en trek die woord uit mekaar en sê, maar wie is hy om dit vir my te sê? Vandag moet die prediker preek
wat die gemeente wil hoor. Hy moet goed voel wanneer hy daar sit. Ek het hierdie teorie al oor en oor getoets. Jy gaan plaas iets op Facebook wat die persoon pas, dan kry jy die likes en die shares. Maar gaan plaas 'n vermaning op Facebook. Dis asof hulle dit eers raak sien. Hoekom is dit so? Het ons te groot geword in onsself? Hoekom is dit so? Wat as ons leiers ag en ons herken hulle? Dat as ons vermaan word uit die woord uit, sal ons dit in liefde aanvaar. En as ons mos weet, want die Gees van die Here sal jou in elk geval al lank al voor die tyd al goed sê het, maar hierdie hoort nie in jou lewe nie. So die leier kom nie eintlik om jou te vermaan nie, hy kom bevestig eintlik wat jy al lank al weet. Al wat ek dan moet doen is dan my gehoor gee. Mense in die laaste dae, weet julle wanneer wil ons iemand agting en erkenning gee wanneer hulle dood is? Maar wanneer die persoon, die Here die persoon of persone vir ons gegee het om ons te leer om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk, terwyl daai persone besig is met hulle werk, dan kritiseer ons die hele tyd. En ons soek ons eie antwoorde. Maar wanneer die persone nie meer daar is nie, dan plaas ons die preke, ons stuur die kopie om, luister hierna, luister daarna. Hierdie man kon gepreek het, maar toe die man en die vrou gepreek het, toe hulle lewendig was, het ons hulle nie geag en nie erkenning gegee nie. Waarvoor is dit? Daarom skryf Paulus. En dis nie 'n nuwe ding nie. Dit het al daai tyd gebeur, daarom het Paulus dit vir ons geskryf. Maar wanneer gaan ons daarteen waak en daarteen op afslaan? En dit werklik kan begin doen. En asseblief, ek het nie vanaand gekom om enige wederstrewigheid te veroorsaak, op wat ook al die geval is. My versoek vanaand wat op my hart lê is, kom ons bid vir die voorgangers. Kom ons tree weer in vir hulle, met 'n erns in ons hart, met 'n werklike begeerte, om ons voorgangers weer daar voor te sien. Hulle wat swaar kry, te weet, ons hou hulle op in ons gebede. Hulle wat werklik seer het, wat seer kry. Want daar is baie voorgangers in baie gemeentes wat in hierdie tyd en uur baie seer het en baie seer kry. Kom ons bid vir mekaar, dat die Here ons sal genees, ons sal herstel. Want ek glo en vertrou, dis waar die eenheid begin. Dis waar die eenheid begin. Daarom sou dit nie op my hart gekom het verniet nie. Kan ons weer allemaal saam bly wees. Saam bid sonder ophou. Amen. Kom ons kry ons bidplekke. En dan bid ons tot die Here. Ons vra die Here van vanavond af. En dan wil ek vra en ek wil 'n versoek aan jou rig. Moenie vanavond stop met dit. Kom ons gaan lees die Here weer sê. Ek weet ons het baie dinge waaroor ons bid. Ons kan nie klaar dat ons nooit iets het om nie oor te bid nie. Ons baie versoeke vir gebed. Maar kom ons tree dan hierdie Desember maand in vir elke voorganger in elke gemeente. Dat die Here sal seën, sal bewaar, sal beskerm, sal behoed, sal voed met sy gees, dat die manne sal terugkeer, die Here in gees en waarheid dien, en die woord in waarheid bedien. Alles tot eer van ons Here Jesus Christus, ons Here.
ons weer in kracht zal bedienen, die Heilige Geest. So vir die hele maand wil ek vra dat ons vanavond se bid hier sal deurbid. Deurbid. En dan gesels ons volgende jaar eer van die tyd en kyk ons wat het gebeur. Amen. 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 Prys die Here. Baie dankie. Kom ons bid saam en kom ons gaan dan voort met gebed. Dankie.